Ons sal. Kolossense 4 verse 3 en 4 sê: Bid terselfdertyd ook vir ons, dat God vir ons 'n deur vir die woord sal oopsluit, om die misterie van Christus te verkondig, dit waarvoor ek in boeie is, en bid dat ek dit met die regte woorde sal kan verduidelik. Paulus vra gebed sodat deure vir die woord sal oopgaan. Een van die maniere hoe ons by die groot opdrag betrokke kan wees, is om vir die wêreld in te tree. Fokus op iemand of iets wat die Here op jou hart lê, 'n regeringsamptenaar, 'n stad, 'n oorlog, 'n land. Samel inligting in en bid spesifiek. Bely sonde en dwaling, bid vir bekering, bid vir die gelowiges daar, veral die wat vervolg word, vir die sendelinge wat daar werk. Gebruik die inligting van gebedsorganisasies soos Operation World, Geopende Deure of Jericho Mure. Waarom doen ons so selde voorbidding? Ons het nie tyd nie, sê ons. Ons is te moeg. Ai, of dalk glo ons nie werklik dat ons gebed 'n verskil maak nie. Paulus het dit geglo. Nee, tree ernstig in vir die wêreld. Dit maak 'n groot verskil. Kom ons bid saam. Almagtige God, wie sal vir ongelowiges bid as hulle self nie bid nie? Ons sal. Help my om 'n las in my hart te voel vir ander mense en dan tyd af te staan om vir hulle in te tree. Amen. Die Here seën jou.